Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam, waar ons kyk na hoe herken jy die stem van die Here, stem van Jesus in jou en my lewe. Hoor hierdie skrif in 2 Korintiërs 5 vers 16. Hy sê: "Van nou af beoordeel ons niemand meer volgens 'n menslike maatstaf nie. Al het ons Christus ook vroeër volgens 'n menslike maatstaf beoordeel, oordeel ons nou heeltemal anders oor hom." Nou wat Paulus hier sê is, hy sê vroeër was Jesus 'n fisiese mens en het ons geoordeel volgens menslike maatstawwe, hoorbare stem, raak aan hom, vat aan hom ensovoorts, sien hom. Hy sê maar nou is Christus anders. Hy's Gees. Hy het opgestaan uit die dood, uit hy het 'n verheerlikte liggaam. En dis ook hoe ons nou met hom sy stem moet relate. Dis nie meer 'n hoorbare stem nie, is nie meer 'n fisiese stem nie. Ons hoor nou 'n geesstem. Dis waarom ons het gister gesien dat ons sy stem kan leer ken deur die Heilige Gees. Met ander woorde, dis ietsie binne in jou. Dis 'n stil stem hier binne in jou. Dis 'n erkenning van 'n stem binne in jou, 'n geesstem. Dis 'n werk wat ek en jy moet doen, want ons is so gewoond om die menslike stem te leer ken. Ons is so gewoond om so met mekaar te praat. Jy sien, wanneer jy die stem van die Here wil leer ken, moet jy stil word. Jy moet innerlik begin luister, want ons oordeel nie meer Jesus fisies nie, maar ons luister na hom innerlik en geestelik. Kom ons bid vir daai oefening saam in ons lewe. Hemelse Vader, dankie dat U ons geestelike wesens gemaak het. Ons is self ook gees, Here, en daarom kan ons in ons gees na die stem van Jesus luister. Here, mag ons dit oefen. Mag ons uit hierdie menslike beoordeling wêreld uitkom waarin ons elke dag leef en mag ons tye hê, baie tye hê van stilte waar ons na die Gees luister. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.